Waar was jy die oomblik toe jou naam gekies word? Ons ek was actually op toer in Limpopo gewees vir saam met Eastern Storm span. Ek het actually nie die auction gekyk nie, maar foon het besig om te lui en ek het soos 100 boodskappe gekry en goed, en die eerste oproep wat ek aanvaar het, was my pa gewees. Hy was baie emosioneel gewees, baie gehuil en goed, so ek het hom 'n rukkie gegee. Toe bel hy my 5 minute later. So ja, dit is waar ek was in die oomblik. Lhuan-dre en Kwena, julle het baie goeie maats. Hoe sien jy hierdie seisoen vorder met hulle? Nee, ek is regtig opgewonde. Ek sien uit om myself te wees, omrede hulle twee klaar daar was en rede ek met hulle al klaar in 'n span was. So ek is regtig opgewonde om saam met hulle in 'n change room te wees. Hoe om in so 'n kleedkamer te loop en sulke groot manne te ontmoet, hoe sal jy daaroor voel? Nee, ek dink dit is regtig, dit is uitmuntend, dit is iets om na uit te sien, om hulle knowledge van die game te sien en wat ek by hulle gaan leer is regtig iets spesiaal. En een ding wat vir my ook spesiaal is, is om 'n change room met David Miller te deel. Dis een van my groot rolmodelle en omrede hy ook met DSC bat. So ek sien regtig baie uit en ek voel ek gaan baie leer by daai groot manne en my game gaan ook verbeter terwyl ek daar is.